Middag my chommas en chommanninne, my strooikies en slooikies. Terwyl ek so in traffic sit, dog ek vertel julle van my out of onderbroek of experience of electrifying experience gister. Lekker minding my own business, lekker daar in my tuin, besig om die tuin te werk, oor ek hierdie fyn stemmetjies hê. Hallo, hallo. Dis dit my buurvroutjie wat van ander kant die heining af my nader roep. Nou, laat ek julle vertel van my buurvrou. Sy is nie warm nie, sy is verby wit warm. Lekker man, lekker. Sy is so smart nie, so warm nie, sy stop sommer die traffic op die highway nie. En dan sit sy nog binne in die kar. Maar in elk geval. Nou, ek, man van pride en alles, ek loop daar so bors uit, soos 'n kapok handjie, ou mat. Bors, lek, breed bors loop ek daar. Ek lyk soos 'n pou met my vere wat so uitgesprei is. Ek het so klein geloppie aan my soos 'n resies perd. Stop toe daar aan die einde van die heininge, man. En ek staan daar in styl, my styl. Ek lyk eintlik beter as Mr. Universe. Mr. Universe lyk asof hy 'n appy is in sy job. In die geval. Nou soos ons fancy mense hier so in die luxe area, ons werk ons in Santa Nightstrom. Groet ons mekaar mos anders te, so jy steek jou hand uit en jy gee so wyfie. Nou, trying to be fancy and all cool en al steek ek my handjie uit, maar maat, maak ek een groot foutjie daarso. Ek gryp daai elektriese heining raak. Hy moer vir my byna so erg dat dit voel asof my bene in twee verskillende rigtings en begin loop. Ek begin wit sien, my een kontak lens pop so om, dit lyk soos iemand wat 'n pannekoek flip. Die ander kontak lens is in sy muur in. Ek weet nie, hier agter my oog, wat daar iewers. Maar ek voel hom, ek voel hom. My tande klap so teen mekaar, ek sluk 'n stopsel in nou maar. My klein tongetjie sluk ek binne in, hy movie deur my twee mangels verby, my splinterriewe maas haar by die pens af. Ek kan nie lekker praat nie, want my tong word so droog, hy plak hier in my verhemelte aan vast, want ek het dan skoon droogies. In die kuis, ek sien fireworks. Chinese fireworks, hierdie skemoerske goeders. Jy weet wat hulle, ek weet nie of hulle uitstuur syne om te sê stuur die submarine hierdie kant toe, maar daai goede, dit check ek hom maar. Ek sien toe nie meer een buurvrou nie. Ek sien vier van hulle, wat vier. Maar lekker, en die guys. Toe jy wens hierdie toe ek nou klaar Ebon is en hierdie The Matrix move gedoen het en met daar my wind uitgeval het, dit voel amper asof wat is hierdie Big Show van WWE Wrestling my choke slam gevang het, jy my keel gevat het en die grond vasgeslam het. Toe ek nou my bewussyn so half en half kry, gee ek so gillietjie uit, ou man. Die gillietjie sukkel half van my klein tongetjie af vorentoe. Ek klink soos 'n landgoedbestuurder wat sopas 8 biere klaar gesluk het daar op die plop. Maar in elk geval, ek begin nou net weer rigting kry. Die deja vu kom toe weer terug. Die dametjie kyk toe so vir my deur hierdie elektriese heining en sê vir my: "Sorry man, buurman. Ek wil net graag uitvind. Werk hierdie elektriese heining nog?" Ek verloor amper my beste onderbroek net daar en daar. Ek kon deur die oogie van 'n naald geskuie het. So kwaai is ek. My experience. Love you all. Praat weer. Bye bye.